Welkom, welkom by Zel's Daily Dish. Ek het sommer buns gemaak en homemade patties met die mince. Ek het my pakkie mince gevat, toe rasper ek een aartappel in die fyn kant, halwe koppie koekmeel, twee eiers, sout, spice, peper en maak mincebolletjies en druk hulle plat in die braaipan. Soos squashed, wat ook al jy dit wil noem, dis 'n hamburger patty. So ek gaan net matie en blaarslaai opsit en o, hier is nog mayo in. En mayo opsit en dan gaan ek hulle voer. Ek is moeg. Vandag was my oupa se pensioendag, kliniekdag, elke ding. So ek het sommer net ietsie vannags gemaak. Dis lekker dik bewolkie. Ons bid nog steeds vir reën. Dit het nog nie gereën nie, is nog net bewolk, maar ek sê dankie vir die reën wat gaan val. Ons staan in geloof. Nou laat ek julle wys hoe ek assemble ek dit. And there you have it. Zel's Daily Dish homemade hamburger. Ek gaan gou die ander assemble. Julle moet 'n beautiful dag hê. Laat weet my wat julle eet in die comments and be blessed. Bye.